Hierdie is Landbouweekblad se weerwenoot-video vir die Suidroons. In kort, humiditeit bereik hoogtepunte teen 99%. Risiko vir swamdruk is hoog. Hier is die besonderhede. Sedert Januarie het ons 184 mm reën gehad, 19% meer as die 5-jaar gemiddelde. Groeigraad daar staan tot dusver op 1497. Dit is 132 grade daar hoër as die 5-jaar gemiddelde. Die laagste temperatuur wat voorspel word is 12,9 grade. Die hoogste is 20,4 grade. Die dag tot nagwisseling bly stabiel, sowat 7 grade. Sowat 3,1 mm reën word die week verwag. Dit kan besproeiing aanvul, maar nie vervang nie. Die ergste winddag is Dinsdag met ongeveer 21,1 km/h. Vermy spuit op daardie dag. Nog 2 dae die week raak ook 15 km/h of meer. Hou windsnelheid op die dag self dop voordat jy spuit, asook windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T. Verdamping is die hele week onder 2 mm. Oorbesproeiing in die soort toestande hou risiko in vir wortelsiektes. Humiditeit is meestal hoog en blaarnatheid gaan Maandag laag bly. Dis is die kans vir swamdruk matig. Hoë risikoblokke is die eerstes om te wys as toestande verander. As jy een ding doen, oorweeg dit om voorkomende swamdoder vir die eerste droë, kalm oggend te skeduleer. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf Metos-stasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê, aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Gaan na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.